Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd saam. Lekker Saterdag, lekker rugby en al die goed wat aan die gang is. Dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons het hierdie hele week gekyk na jou identiteit. Les 9 van volgende tree 201 van gevind na vry. Ek en jy kan vry wees, ons nuwe identiteit in Christus. Vandag se skrifvers, weer 'n groote oor jou identiteit. 1 Petrus 2 vers 9. Dit geld egter nie vir julle nie. Wat God het julle as sy volk uitgekies. Julle is 'n koninkryk wat uit priesters bestaan, 'n nasie wat heeltemal in God se diens staan, 'n volk wat heeltemal Godsin is. Mens, hierdie is weer van daai bang versies, net so what? So ek het altyd, as ek met Afrikaners praat, en ek gaan maar mooi praat, reguit praat, Afrikaners het so baie keer 'n ego om hulle. Ek bly in 'n ander land, en ons is baie trots om Suid-Afrikaners te wees, en altyd vra mense ons, en ons praat daaroor, né? En Afrikaners het so 'n klein houdinkie van, ons is God se volk. En ek gaan nou eerlik wees, dan dink ek altyd, ja man, elke mens op planeet aarde is God se volk. Jy weet, hoekom het die Afrikaners so 'n ego? En hier is die skrif vir my. Ons, as Afrikaner, ons taal, as ons Christus aanneem, sê hy, julle is heeltemal Godsin. In diens van God, God se nasie, God se volk. Nou ek weet, ekskuus, elke Engelse persoon en elke Zulu persoon en elke Xhosa persoon en elke persoon wat Jesus aanneem, is in hierdie versie. Maar dit maak dit vir my special, net om vir jou te sê en vir my te sê, as jy Christus aanneem, is ons God se volk. Ons is die Nuwe Testamentiese Israel. Die Ou Testamentiese Israel was uitverkies, mos, jy het dit gesien. Nee, en God het saam met hulle pad gestap tot en met Jesus. Nou in die Nuwe Testament is ons die Nuwe Testamentiese Israel. En as ons God dien en kies en volg, dan is hy om ons, soos wat hy in die Ou Testament om Israel was. Ons is die volk, is die wolkkolom en die vuurkolom en die see gaan voor ons oop en vyande word voor ons verslaan. As jy Christus kies, is jy in die volk van God. Nou, dis nie 'n Afrikaner koninkryk nie, dis 'n Christus koninkryk. Hoor my mooi. Dis vir God se kerk. Maak hy 'n pad oop waantoe? Hemel toe. Vir God se kerk is daar beskerming. Vir God se kerk is daar 'n pad na die beloofde land toe. Wat is die beloofde land? Om een te wees met God eendag in die hemel. Ons is sy volk. Vol konings, vol priesters, vol profete, vol gesalfdes. Ons is daai volk volgens 1 Petrus 2. Ek moet hierdie week afsluit. Mens, jou identiteit is baie meer as sondaar, swaarkry, verlorene, verslaafde, geskeide en 'n label oor jou sonde, hy's 'n verslaafde druggie of hy's dit of dat. Mens, daai is aardse beskrywings. Jy in Christus is 'n uitverkieste kind van God, geroep, gesalf, 'n koning, 'n priester, 'n brief, 'n skildery geteken, geskryf deur God. Jou identiteit is duur gekoop. Jy is soveel meer as wat hierdie wêreld sê. Soveel meer as wat die stemme in jou kop sê, soveel meer as wat jou skuldgevoelens en shame en dade en die foto's van die duivel ophou. Jy is soveel meer. So my laaste woord aan jou is, bestudeer die Bybel, bestudeer die skrifte en sien wie jy is. Glo dit, leef dit, eiene toe aan jouself en sê, Here, dis wie ek is, koninklike priesterdom, op pad hemel toe, u volk, u kind, uitgekies deur u, om eendag vir ewig saam met u te wees. Ek sal vrug dra, ek het goeie werke, ek's God se hande werk, op pad na u koninkryk toe. Dis wie ek en jy is in Christus. Nie oor wat ons gedoen het nie. Niks om oor te roem of groot te praat, om goed te voel in my identiteit nie. In Christus is dit wie ek is. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie oor Jesus. Jesus het my hele identiteit kom verander. Ek was op pad te verlorene sondaar in duister en leens. Ek was op pad te slaaf van sonde, geboelie deur verkeerde dade. Ek kan myself nie help nie. Die goeie wat ek wil doen, dit doen ek nie. Die slegte wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. Dis alles hoe ek leef sonder
Christus. Maar in Christus is ek 'n nuwe mens. Ek's vry, ek's nuut gemaak. Ek het 'n nuwe toekoms, ek het nuwe drome, planne. Ek het nuwe potensiaal, ek het nuwe kragte. Here, mag ons ons identiteit vorm in Christus en niks anders. Mag Christus sê wie ons is. Dankie vir al hierdie skrifte wat my identiteit vorm in Christus. Ek bid dit vir elke persoon wat luister. Vorm ons identiteit in Christus deur die Bybel. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Baie dankie liewe vriende, dankie vir die week saam. Ek sien jou weer maandag. Onthou môre ons eredienste. Volg dit saam met ons. Die Here seën jou. Ek sien jou weer. Trotsgeborg deur Evergreen Tuff.